Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 387 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. In the previous episode, we just gave a very brief summary of the Battle of the Trench and what has happened there. So now let's proceed with reading the actual verses itself, right? O julle gelowiges, herinner julle aan die guns van Allah toe daar leersten julle opgeruk het en hoe ons 'n sterk wind en leerskare wat vir julle nog verborge was, teen hulle uitgestuur het. En Allah sien altyd alles wat julle doen. Toe hulle by julle gekom het, van bo en van benede, en toe julle oë dof geword en julle harte in die keel geklop het, en toe julle allerhande dinge van Allah gedink het. Die gelowiges is daar beproef en hulle is geskud met 'n ewige skok. En hoe die huichelaars en diegene in wie se harte daar 'n siekte was, gesê het: Allah en sy boodskapper het ons slegs bedrog beloof. En hoe 'n gedeelte van hulle gesê het: O volk van Yathrib. Wat is Yathrib? Yathrib is die oude naam van Medina. O volk van Yathrib, julle kan hier geen stand hou nie. Keer daarom terug. En 'n gedeelte het selfs toestemming van die profeet gevra en gesê: Ons huise is blootgestel. Hulle was egter nie blootgestel nie, hulle wou maar net vlug. En as mense uit die omgewing by hulle sou binnendring en hulle vra om teen die moslims te veg, sou hulle dit sekerlik gedoen het. Hulle sou nie lank getalm het nie. En hulle het inderdaad voorheen 'n verbond met Allah gesluit, dat hulle nie hul roe sal draai nie. En 'n verbond met Allah is 'n saak waaroor uitgevra sal word. Sê, vlug sal julle stellig nie baat as julle vir die dood of vir die geveg vlug nie, want julle genot sal maar kort wees. Sê, wie is dit wat Allah kan verhinder as hy van plan is om julle met kwaad te tref of hom barmhartigheid aan julle te betoon? Vir hulle self sal hulle nie eens 'n voog of helper buiten Allah vind nie. Allah ken voorwaar diegene onder julle wat ander verhinder en wat aan hulle broers sê, kom na ons toe. En hulle kom nie na die geveg nie, behalwe vir 'n rukkie, terwyl hulle julle skaars wil help. Maar as daar gevaar kom, sien jy hulle na u kom met rollende oë, soos iemand wat beswym uit die dood stryd. Maar wanneer die vrees verdwyn het, tref hulle julle met hul skerp tonge, omdat hulle na rykdom smag. Sodaniges glo nie. Daarom het Allah hulle werke vrugteloos gemaak, en dit is maklik vir Allah. Hulle dink dat die bondgenote nie vertrek het nie, en as die bondgenote weer sou kom, sou hulle liewers onder die nomadiese Arabiere in die woestyn wil wees, om na nuus aangaande julle uit te vra. En as hulle saam met julle is, sal hulle maar min veg. Alhamdulillah, join me in the next episode. Alhamdulillah Rabbil Alameen.